Goedemorgen geliefdes, ik groet jullie in die lieflijke naam van Jesus Christus. Wie ek so opgewonde vanmorgen, ek sien net in die samenleving en in elke kind van God, hoe dat die Heilige Gees in ons allemaal sy harte opstaan. Kom ons, buig net gauw die hoofde. Almachtige God en Hemelse Vader, ons wil u loof en prys in hierdie ochend hier. Here, dankie dat u die mens die mag gegee het om te heers oor hierdie aarde en dit wat in hierdie aarde gebeur. U het ons weinig minder gemaakt as die engele, Here, en daarvoor loof en prys ons u. Here, ons kom vanmorgen en ons vraag gee ons goddelike wysheid. Vader, gee dit wat u hartklop is vir ons en u kinders om te doen. Ons loof en prys u en ons sê vir u dankie in Christus Jesus naam. Amen. Amen. Ja, ons is in afsondering en kan maar net weet dat die Here se hand nog steeds op ons is, geliefdes. Ons is nou in daardie heilige week. Palmsondag was die sondag wat verby is, waarop Jesus op daardie donkie se rug in Jerusalem ingekom het. Almal het gedink dat hy sy koningskap sou opneem in daardie tyd. En so is ons nou in daardie heilige week. Daar die week voor die kruisiging, voor die opstanding, en is dit ook die tyd waarin Jesus Christus weer lê het, waar Jesus Christus bestraf en geleer het, waar Jesus Christus mense genees het, en waar talle profeseë vervul was. Ek wil vanmorgen vir u saamlees uit Matteus 21 vers 10 tot 13. Kom ons lees saam, Matteus 21 vers 10 tot 13, en toe hy in Jerusalem inkom, het die hele stad in opskudding geraak en gesê, wie is hier die man? En die skare het gesê, dit is Jesus, die profeet van Nazareth in Galilea. En Jesus het in die tempel van God ingegaan, en allemaal wat in die tempel verkoop en koop, uitgejaag en die tafels van die geldwisselaars en die stoele van die duiweverkopers omgegooi. En hy het vir hulle gesê, daar is geskrywe, my huis moet 'n huis van gebed genoem word, maar julle het dit 'n rowerspelonk gemaak. Tot sover geliefdes, Deur die Jesus Christus wat allemaal gedink het, gaan sy koningskap opneem, kom Jerusalem in. En in plaas van om na die paleise en die kastele te gaan, gaan na sy vader se tempel, daar waar God aanbid is, daar waar God teenwoordig is in hulle lewens. Maar ons lees wat daar gebeur het is, dat die Jode van daardie tyd die tempel 'n vlooimark gemaak het. Die plek wat veronderstel was om 'n ontmoetingsplek met God te wees, het hulle omskep in 'n vlooimark. U weet die woord van die Here Jesus weergalm vandag nog steeds vir ons wat kinders van God is. Dit wat in daardie dag in daardie tempel gebeur het, wil ek vir u sê, word weergalm in ons harte vanmôre. Ek wil vir u sê, net soos wat Jesus Christus die Joodse volk gewaarsku het in daardie tyd, om te sê dat hierdie 'n plek van aanbidding moet wees, sê die Here Jesus Christus vanmôre vir my en vir jou, dat jou liggaam 'n tempel van God is. In 1 Korintiërs 6 vers 19 lees ons dat jou liggaam 'n tempel vir die Heilige Gees is. Jou liggaam is 'n tempel van God en die Here Jesus Christus kom vanmôre deur die krag van die Heilige Gees en hy sê aan elkeen van ons dat ons die tafels van die vlees weer moet omgooi, dat ons die tafels van die vlees wat ontrou is moet van ontsla raak in ons lewe. Daardie afguns, daardie onvergewensgesindheid wat in ons is, spreek vry, vergewe en maak jouself vry in Christus Jesus naam. Daardie bitterheid, daardie onreg, gooi daardie tafels vanmôre in jou geestelike lewe om. Geliefdes, wanneer ons daardie tafels gaan omkeer en toelaat dat Jesus Christus deur sy Heilige Gees ons deur sy krag weer vernuwe,
wil ek vir u sê, sal daar weer vrede kom. Wil ek vir u sê, sal daar weer een rustigheid in elke hart gebeur, dat ons sal weet, God is met ons. Hy sal ons nie begewe of verlaat nie. En daarom sê die woord van God vanmorgen en daar die weergalming van sy woord voor daar die kruis, dat ons die tafels van die vlees moet omgooi, dat ons nou ook een geleentheid gebied word, soos daar die Jode gewaarskie was, so word die kerk vanmorgen gewaarskie, en word daar gesê, dat hierdie een tempel van God is, en dat ons hom moet aanbid, en dat ons die eie ek moet kruisig, dat ons daar die eie self, daar die tafel van my eie bestaan moet omgooi. Geliefdes, mag die genade van God, die liefde van Jesus Christus en die leiding van die Heilige Gees vanmorgen met u wees. Mag hy die naprediker wees van hierdie woord en kan ons net toch besef dat hy ons trek met daar die ewige liefde. Ek loof en prijs die Here vir sy genade op genade. Die woord van God sê, vandag is die dag. En daarom wil ek u bemoedig, wil ek vir u sê, moet nie moed verloor nie. Hou vas aan al wat ewigheidswaarde is, Jesus Christus. In hierdie heilige week gaan ek vir u boodskappe bring, van daar die profesie wat vervul is, van daar die bestraffing en geneesing en lering wat plaasgevind het. Maar ek wil vir u sê, verlustig u in God. Loof die Here, mag u 'n geseënde dag hê. Kyk uit môreoggend 10:00 na die boodskap, en weet, ons het u lief en ons bid vir u in Christus Jesus naam. Totsiens.